het ons YouTube-kijkers, baie welkom hier vanochtend, die wat saam met ons gaan kyk, mag die Heere julle harte ook seën, saam met ons wat ook hier in die diens is vanochtend. Wie kan onthou, wat het ek gesê, waaroor preek ek? Nou gaan ek weet of julle my WhatsApps kyk. Nee, jy mag nie nou kyk nie, dis kroek. Ek het gesê, ek preek oor, ek kan myself nie keer nie. En ek wil graag daaroor gesels vanochtend, en ek wil hê julle moet saam met my lees van Matteus 26 vanaf vers 6 tot vers 13. Ek gaan ook verwys na vers 14 tot 16, maar ons lees net saam van vers 6 tot vers 13 vanochtend. Matteus 6 vers 6 tot 13. En toe Jesus in Betanië was, in die huis van Simon, die melaatse, kom een vrou na hom en met een alabasterfles met baie kostbare salf, en sy gooi dit op sy hoof uit, terwyl hy aan tafel was. En toe sy disciples dit sien, was hulle verontwaardig en sê, waarvoor is hier die verkoosting? Want hier die salf kon duur verkoop en die geld aan die armes gegee word. Maar toe Jesus dit merk, sê hy vir hulle, waarom val julle die vrou lastig? Want sy het 'n goeie werk aan my gedoen. Want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Want toe sy hierdie salf op my liggaam uitgegooi het, het sy dit gedoen met die oog op my begrafnis. Voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie verkondig sal word, in die hele wêreld sal ook gespreek word van wat sy gedoen het, tot in die gedagtenis aan haar, tot sover. Hier is so baie preekos in hierdie stukkie vanoggend, maar ek wil vanoggend oor een iets anders slaan. Ag, oor iets, een ding gesels, en dit is, ek kan myself nie keer nie. Ek wil jou so vra, wanneer laas was jou asem weggeslaan? Wat iets jou so getref het, dat jy omtrent 'n hartklop gemis het, jou asem weggeslaan is, soos wanneer daai wit proton voor ons huis stop en Stefanie kyk by die venster uit, dan is haar asem weggeslaan. Dit is hoe dit werk. Wanneer laas het jou hart 'n slag gemis? Ek onthou toe Alida die dag in die kerk ingekom het toe ons getroud was. Sy het so mooi gelyk, nee? My asem was weggeslaan. En toe ek nou die ring aan haar vinger moet sit, toe Buks, wat my strooijonker was, gegaan en die lintjie wat die ring op die kussing vashou, net so lang knoping gemaak. Nou staan ek daar, daar is my asem weer weggeslaan, want ek kan nie die ring aan sit nie. Toe kos dit my nou al daar die knoopies gaan losmaak, so dat ek die ring op haar vinger kan sit. Maar ek sê vir julle, die dag toe sy daar ingestap het, was my asem weggeslaan. Ek onthou die dag toe ek haar die eerste keer gesien het, nou die dag vertel ek haar, jy het so wit rok aan, 'n prachtige wit rok aangehad, met 'n groot wit strik in die hare. Ek onthou dit vandag nog, die dag toe ek daar instap, toe was my asem weggeslaan. Ek het gewonder, wie is hierdie prachtige meisiekind? Ek onthou kere wat dinge gebeur, ek onthou jy daar die geel rok wat jy gehad het, waarvan ek so gehou het. Die dag toe sy hom aangetrek het, was my asem ook weggeslaan. En vandag nog, soms loop Alida by my verby, en sy raak net so aan my rug, so in die verby loop, nee? En dan boks vir my hart so. Weet jy dat dit gebeur? Hoe sê die Engelse, my heart skip a beat? Hoekom? Ek het daar nog steeds ongelooflik lief, net soos die dag toe ek haar die eerste keer gesien het. En excuse, vandag soek ek na maniere om haar te wys ek het haar lief. Ek maak haar koffie, ek sal inkom en sy nou besig is met al hierdie werk, kyk om hierdie kinders se werk op datum te kry en hulle te help leer is, regtig, dit sit nie in elke man, of laat ek sê, in elke vrou se broek nie, want ek dink nie, dit sit in enige man se broek nie. Om hierdie klomp kinders te laat leer in die middag by die naskoolsentrum. En sy is besig, dan kom ek en bring ek net vir haar 'n koppie koffie. Hoekom? Nie omdat sy hart werk nie, omdat ek haar lief het, ek wil graag vir haar iets doen, iets onverwags doen. Ek wil graag iets gee. Soms bring ons vir haar ontbyt in die bed, ek en die kinders, hoekom? Want ons is lief vir haar. Ek vra baie keer vir haar. Sê ek, hoorie, ek moet gaan ry, ry gou saam. Hoekom? Ek wil haar net by my hee. Ek gee nie om as of sy uitklim by die winkel as ek winkel toe gaan nie, maar net die stikkie wat ons saam ry is my so belangrik. Hier lees almal Nardus salf oomblikke in my lewe. Dit is kosbaar.
Nou kom ons kyk 'n bietjie na hierdie vroutjie wat hier gepraat word van in Matteus. Wie was sy? Kom, om net 'n idee te gee van wat het met haar gebeur, wil ek bietjie gesels oor ander persone wat ook so nardes salf oomblik in hulle lewe gehad het, wat ook 'n hartstop oomblik gehad het, wat daardie ervaring in God se teenwoordigheid gehad het. Jesaja kom in God se teenwoordigheid in sy visioen en dit stop hom net daar. Hy kom tot stilstand. En hy sien homself in hierdie groot God wat se stoom in die kleed van die tempel vul sy teenwoordigheid en hy besef sy onwaardigheid en dis 'n hartstop oomblik vir Jesaja. Dit tref hom tussen die oë. Met wie het hy te doen? Dit ruk sy siel om te besef ek is onwaardig om in hierdie God se teenwoordigheid te kom. Petrus is in 'n boot besig om vis te vang. Sy hart is stikkend. Hy het Jesus verloor. Jesus is dood. En hy kan hom nooit weer in die oë kyk nie. En nou het hy maar gaan vis vang. Nou is hy daar in die boot besig met die vislei nette en iemand sê, daar's Jesus op die strand. Dit tref Petrus tussen die oë. Sy hart kom tot stilstand. Alles stop vir Petrus op daai oomblik. En hy spring in die water en hy swem uit na sy God toe. Dit was 'n nardesalf oomblik in Petrus se lewe en in Jesaja se lewe. Dit is dringende liefde waarvan hier gepraat word. Liefde wat jou dwing, liefde wat sê ek kan myself nie keer nie. Ek moet. Nou daar's drie verskillende verhale in die Bybel. Matteus en Markus is feitelik woordeliks identies. En Lukas se verskil en Johannes se verskil ook 'n bietjie van die ander twee. Maar daar is drie verskillende verhale wat basies hierdie gebeure van die vrou met die nardesalf vir ons weergee in die Bybel. Matteus en Markus noem nie haar naam nie. Ons weet nie volgens hulle wie was dit nie. Lukas sê sy was ook 'n vrou met 'n slegte reputasie. Kan jy jou dit indink? Hier kom 'n vrou met 'n baie ongure reputasie en sy kom vat aan Jesus. Woe, die skande volgens mense. Johannes sê dit was Maria, Lazarus se suster. Ons weet nou nie presies nie. In Lukas se verhaal speel boonop nog boone in Galilea af, terwyl die ander drie verhale in Judea afspeel. So daar's verskille tussen die drie verhale. Nou sê ons, ja, maar as dit so is, hoe kan dit die waarheid wees? Hoor mooi, wat sê J. Warner Wallace? As jy nou nie weet wie dit is nie, hy's 'n voormalige forensiese speurder wat in Amerika gewerk het. En hy verskyn onder andere as jy nou God's Not Dead 2, die film gekyk het. Hy verskyn as homself in die film. Wat het met hierdie man gebeur? J. Warner Wallace wou gewys het, die Bybel is 'n klug. Want hy was 'n ateës. En wat gebeur toe? Toe gaan hy en hy vat die drie evangelies wat Jesus se lewe nou so weerspieël volgens al die ateëste wat 'n klug is en hy wil bewys dat dit is 'n klomp nonsens. En J. Warner Wallace gaan en hy begin van voor tot agter en hy gebruik sy ervaring en sy opleiding en goeie Afrikaans, sy skills as die forensiese speurder om 'n forensiese ondersoek na die evangelies te doen, al vier van hulle, om te bewys dat Jesus het nie bestaan nie. En wat gebeur? J. Warner Wallace kom tot bekering. Want hy kyk na hierdie boeke en hy sien, maar volgens my kennis, volgens hoe getuies getuig wat die waarheid praat, is hierdie boeke die waarheid. En wat sê hy? Hy sê wanneer 4 of 5 of 3 of 2 verskillende getuies 'n getuienis gee, gaan daar klein verskilletjies wees, want mense is mense. Maar die kernwaarheid bly dieselfde. En dit is wat hy in die evangelies ontdek het. Dat die evangelies gee Jesus se lewe weer, al het die skrywers in sommige opsigte verskil, soos in die verhaal van die vrou met die nardesalf. En wat gebeur? Hy bewys die teendeel van sy ateïsme.
So ons kan vandag sê, kyk, hier is vier verskillende weergawes van 'n verhaal, maar as ons kyk na die getuienis, is dit almal eintlik dieselfde. Hoekom? Want die kerndeel, die boodskap van die verhaal, verskil nie. Nou kom ons aanvaar dan, dat het wel Maria was wat die nardesalf oor Jesus uitgegooi. Kom ons sê dit was sy. Moontlik, ons weet nie wie was dit nie, maar volgens Johannes was dit sy. En sy taal meester kon vereer op hierdie manier. Vir die werk wat hy in haar lewe gedoen het. Vir die werk wat hy in haar suster en in haar broer se lewe gedoen het. Die feit dat hy hulle Here en meester was. Daarom kon sy nie anders nie. Sy was gedwing, sy was gedryf. Sy het gesê, ek kan myself nie help nie. Ek moet alles doen wat ek kan doen om my meester te vereer. Dit is wat hier gebeur het. Dis liefde wat haar dryf. Dis dringende liefde. Dis sy, ek kan myself nie keer nie, liefde, wat haar dryf om Jesus op hierdie manier te kon vereer. Haar omstandighede, haar leefwyse, haar hart, haar innerlike is so verander, dat sy nie anders kan as om dit te doen nie. Daar is net hierdie borreling, hierdie, gestel nou maar die volgende het gebeur. Sy het 'n rukkie nie vir Jesus gesien nie. En na een rukkie wat hy in Galilea bedien het, kom hy weer af Judea toe en sy sien hom weer. En daar is 'n hartspring oomblik. Hier is my God by my, hier is my meester weer by my. Dis moontlik wat gebeur het, ons weet nie. Maar hoor nou hier, dit lyk asof sy in hierdie oomblik net besluit het, ek gee alles nie. En sy gaan haal 'n botteltjie nardusolie, nardussalf. Wat uitsonderlik duur was. Die kommentare reken dat dit was gelykstaande aan 'n jaar se salaris vir die gemiddelde persoon in Palestina. Nou kom ons kyk 'n bietjie. Statistiek Suid-Afrika sê in 2021 is die gemiddelde maandelikse inkomste in Suid-Afrika is R23,526. Kom ons kyk, met ander woorde, in 'n jaar kry jy R282,000. So in vandag se terme was die waarde van daardie botteltjie nardusolie R282,000 in Suid-Afrika. Dit is wat Maria gaan haal het. En dit was nie 'n impulsiewe ding nie. Sy het 'n keuse gemaak om dit te doen. Sy het 'n keuse gemaak om die kosbaarste in haar lewe te gee om hom te aanbid. Sy gee eintlik haar hele lewe. Wat anders bly oor? Watchman Nee, die boekie wat ek nou lees in die oggende. Hy sê, sy kies om alles op hom te verkoos. Die disippels het hier gesê, ons het gelees, dis verkoosting. En sy sê, ek sal alles op my Here verkoos in my lewe. Verkoosende liefde is nodig in ons lewens. Is jou liefde vanoggend vir God so dringend, so dwingend, dis so oorweldigend, dis lewensveranderend, dis verkoosting, dat jy nie anders kan om dit te doen nie? Jean Drake sê, hy wys vier dinge oor dringende liefde uit wat ek vanoggend met julle wil deel. Daar's vier dinge wat hy uitwys oor dwingende, dringende liefde. Die eerste ene, luister mooi. Dringende liefde is oningeperk. Dringende liefde is oningeperk, dit het nie grense nie. Matteus 26 vers 7 sê, toe kom 'n vrou na hom met alabaster fles met baie kosbare salf en sy gooi dit op sy hoof uit terwyl hy aan tafel was. Dringende liefde gee alles. Wat is ek en jy bereid om vir Jesus te gee vandag? Ons doen allerlei berekeninge hier in die kop en dan sê ons om, nee, hier stop dit, ek kan daarom nou nie dit doen nie. Is dit hoe ons is? Dis dringende liefde is die volgende. Dis Abraham wat sê, Here, ek gee my seun Isak vir u as u dit vereis. Here, ek sal hom offer, ek sal hom slag, ek sal hom vir u gee as u dit vereis. En die Here het voorsien. Dringende liefde is Josua wat besluit, ek en my huis, ons sal die Here dien, sonder grense, sonder inperkings, sonder enige voorbehoude. Dringende liefde is Petrus wat uitroep, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. Is dit hoe lief ons God het vandag? Wanneer laas
as jy net aan God dink. As hy met jou kom gesels in die oggend, in jou stilte tyd, en hy deel met jou iets, 'n liedjie wat in die kar speel. Oeh, die Here praat baie met my deur musiek, dan sit ek in heilig en ek sien wat bestuur nie. Dringende liefde is 'n vroutjie wat besluit, ek gee die kostbaarste wat ek het aan my Here en aan my Meester. Teen alle norme en tradisies in. Weet jy wat 'n skande was dit as 'n vrou sommer aan 'n vreemde man gaan vat in daardie tyd wat nie haar man is nie? Weet jy wat 'n skande sou dit wees as 'n vrou met 'n ongure reputasie aan my kom vat as 'n man? Woe, die skande! En sy maak 'n doelgerigte besluit. Ek gee nie om wat tradisie sê nie, ek gee nie om wat mense dink nie, ek sal my Here vereer met alles wat ek het. Want my liefde is nie ingeperk nie. My liefde is alles oorweldigend vir die God wat ek dien. Is dit hoe jou en my liefde vandag lyk? Weet Jesus, ons het hom lief. Of het jy allerhande grense wat jy stel? Ag nee, ek gaan nie vanmôre stilte tyd hou nie. Ek's nie lus nie. As jy iemand so lief het soos wat Maria Jesus gehad het, kan jy nie anders as om te hardloop in die oggende, spreekwoordelik, om by Jesus uit te kom nie. Nie een van haar besluite was impulsief en hals oor kop nie. Elkeen was doelgerigte besluite om oorgawe te maak. Jy sien, want sy het by die huis al besluit sy gaan die nardesval vat. Ware liefde is nie roekeloos nie. Hierdie wat mense praat van reckless abandonment voor God, ek sê dis nonsens. Ware liefde is 'n doelgerigte besluit om die Here te dien. Don Francisco sê, love is not a feeling, it's an act of your will. Hy praat van die huwelik, maar dieselfde geld vir my liefde vir God. Love is not a feeling, it's an act of your will. Wil jy vanoggend regtig die Here dien? Of stel jy vir jouself beperkings en grense en sê tot hier toe Here, die res is myne. Jy sien Maria se bewustheid van haar keuse om haar redder, haar saligmaker, haar Here, haar leidsman, volkome te volg, was so ingrypend, dat sy haarself nie kon keer nie. Sy moes alles gee, dat dit was oningeperk, sonder grense. Hoe lyk jou keuses en jou liefde vir Jesus vanoggend? Hoeveel grense stel jy? Hoeveel plekke sê jy vir die Here? Tot hier toe en nie verder nie, die res is myne. Of sê jy vanoggend vir die Here, ek kan myself nie keer nie. Ek het U ongelooflik lief. Ek wil alles gee. Dringende liefde is oningeperk. Hoor mooi. Dringende liefde is onbegryplik. Vers 8 en 9 sê, toe die disippels dit sien, was hulle verontwaardig en sê, waarvoor is hierdie verkoosting? Want hierdie sal kon duur verkoop en die geld aan die armes gegee geword het. J. Warner Wallace, toe hy die Here leer ken, toe los hy alles, sy loopbaan in die polisie, hy was suksesvol, hy was bekend. Hy los alles om vir die Here te leef en vir die Here te werk en hy word 'n predikant. William Carey word geroep om Indië toe te gaan en vir die Here te gaan werk as 'n sendeling. Hy sloof sy lewe af in Indië en aan die einde van sy lewe kan hy basies niks wys volgens wat ons sien. Hy het alles gegee en volgens wat mense sou kyk, het daar vir hom niks oorgebly nie. Hy het nie eens 'n ordentlike gemeente kon opbou daar met mense wat tot bekering gekom het nie. As ek reg onthou het, hy in Indië net een persoon aan die Here toegelei. En ons sal kyk na William Carey en ons sê, wat 'n waste! Hy het sy lewe verkoos. Dis onbegryplik dat daai man dit gedoen het. En intussen het hy gegaan en hy het die Bybel in een van die moeilikste tale in die wêreld vertaal, sodat die woord van die Here aan Indiërs gegee kon word. William Carey het alles gegee. J.R. Wallace het alles gegee. Maria het alles gegee. Al was dit onbegryplik. Stel jouself hierdie prentjie voor hier in Betanië. Hulle is in die huis van Simon die Melaatse, en wat op as, of dit weer 'n ander preek self kon wees. Simon die Melaatse, sê vir my, hierdie man was melaats. Melaatsheid was ongeneeslik, jy het dood gegaan daai tyd, klaar. As jy melaatsheid gehad het, was dit 'n doodsvonnis. Maar hy's gesond, want mense kan by hom kom kuier. Met ander woorde, wat is die gevolgtrekking? Jesus moes hom genees het.
Was dit dalk moontlik een van die melaatses wat Jesus genees het in ander verhale? Ons weet nie. Maar die gevolgtrekking is, Jesus moes Simon genees het. En as ek aflei van dit af, beteken dit, hy het ook alles gekeer. Maar hier is hulle nou in Simon se huis. Oeg, dit is 'n heerlike partytjie. Na lang tydjie is Jesus weer terug in Judea, want hy was 'n ruk saam in Galilea. En dit is 'n heerlike kuierond. Simon het allemaal genooi. Die disciples is daar. Jesus se vriende uit Betanië is daar. En daar word toch net gekuier en saam geëet. En allemaal gesels te lekker saam. Dit is 'n heerlike feestmaal hier in Simon se huis. En Maria gaan staan en doen die onbegryplike. Ek kan myself voorstel, hier sit hulle, hulle eet en lag en gesels, dis 'n rumoer, dis stemme wat druis, en skielik stop alles, want die hele vertrek ruik skielik heerlik anders, iets het gebeur, en allemaal kyk rond, wat gaan nou aan, waar kom hierdie geur vandaan, en toe hulle opkyk sien hulle, wat het Maria gedoen, sy het hierdie nardesalf oor Jesus se kop uitgegooi, en onmiddellik is daar van hulle wat afkeerig is, sê, hoe kon sy so mos, ons het het gehoor, en dit barst uit in gesprekke tussen mekaar, en ek kan myself sien, wat het praktiese Martha gesê, Maria se sussie, onthou julle van Martha, toe Jesus aan haar, toe Maria aan Jesus se voete gesit het, toe maak sy huis skoon en sy kook kos, en toe brom sy oor Maria by Jesus is, en ek kan my hoor hoe praktiese Martha daar afgegaan, hierdie sister van my weet nog nie wat sy doen, nie kyk hoe sy nou gemors, kon sy nie eerder Old Spice of Blue Stratos gaan koop het nie, dis ons baie goedkoper, nee, Maria verkoos haar hele lewe op Jesus, sy kon haar self nie keer nie, vir hierdie mense was Maria se keuse onbegryplik, jou keuse vir Jesus mag dalk vir ander mense onbegryplik en onverstaanbaar wees, vir alles jy alles gee, wat mense gaan sê, hoe kan jy dit doen as jy heeltemal laf? Jesus verlang alles, hoe lief het jy God vanoggend? Het jy hom so lief, dat jy 'n nardesalfoffer sal kan maak? Alles gee dat daar vir jou niks oorbly nie, al is dit vir ander mense onbegryplik. Dringende liefde is onaantastbaar. Hoor hier, in vers 10 en 11 sê Jesus, waarom val julle hierdie vrou lastig, want sy het 'n goeie werk aan my gedoen, want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Ek onthou, toe ek na baie tyd, ek praat van 3 of 4 maande sy gebed en ondersoek, 'n stilte boekie wat die eerste 3 maande van daardie jaar vol geskryf was, wat die Here van my gesê het, Pieter, ek wil hê, jy moet jou werk by IBM bedank. Ja, daar was seker ander oorwegings ook, maar in my hart het ek met hierdie ding gestoei. En dan sê ek het van Lida, en sê sy, en sê, weet nie wat ek dit moet doen. En ek kan nie mooi onthou hoe dit gebeur nie, maar uiteindelik het ek toe bedank. En ek, ons het vereniging toe getrek, sodat ek my studies vir predikant voltyds kan gaan klaarmaak. En mense het vir my gesê, predikante het vir my gesê, dit was stupid. Hoe kan jy dit doen? Toe ons getrek het, het Alida reeds 'n werk gehad, en ek het 'n besigheidjie begin, so ons was ok, ons het 'n bietjie pensioengeld gekry, dis nie haar skuld dat die besigheid waarvoor sy gewerk het insolvent gegaan het nie, dis die eienaar se skuld gewees, maar ons het 'n doelgerigte besluit gemaak, dit was nie net impulsief nie, en mense het ons gekritiseer, tot predikante het hulle monde vol gehad daaroor. Toe kom Dominee Hendrik Foster eendag na my toe, en hy sê vir my, Pieter, jy het die regte besluit gemaak, want dit is wat die Here wou hê jy moes doen. En as ons terugkyk, kan ons sien hoe die Here ons vir die bediening voorberei het in daai tyd. Ek dink nie Maria se keuse was impulsief en ondeurdink nie. As jy mooi dink, die ete was nie by hulle huis nie. Dit was by Simon se huis, so sy moes daardie dag voor hulle ete toe gegaan het, besluit het en kas toe gestap het, en die kostbare salf daar waar sy dit wegsteek, wat niemand het kan sien en steel nie, gaan uithaal het, moontlik aan die kluis in vandagse terme. Sy het dit gaan haal en sy het dit in 'n handsak gesit, en sy het dit saam geneem ete toe. Daar was genoeg tyd om hierdie ding ordentlik te deurdink oor wat sy wil doen. Dit was nie impulsief nie. Om Jesus te dien is nie, en te kies en vir alles vir hom te gee is nooit impulsief nie.
Dis 'n deurdenkte besluit. Dit moet goed deurdag wees. En dis wat Maria gedoen het. Sy dra dit saam partytjie toe. Daar was tyd vir besinning, maar haar liefde dwing haar om dit te doen. Sy sê, ek kan myself nie keer nie, ek moet. Wanneer God ons oortuig van 'n lewensstap vir hom, is ons onantastbaar. Almal het haar gekritiseer, maar Jesus het tot haar verdediging gekom. Jesus het vir hulle gesê, julle moet eerder stil bly. Wat sy gedoen het, is tot my eer. Sy het my geseën. Dit is tot my gedagtenis. En toe sê hy, dit sal altyd onthou word in die toekoms. En hier doen ons dit vandag nog. Ek kan al sien, hè, hoe hierdie klomp disippels toe hulle nou hierdie reuk ruik en sien wat het Masie, maar wat het Maria gedoen? En miskien was Judas die voorbok, want hy was 'n regte geldvraat. En hy het hulle gesê, pst, pst, saaibaar. En daar gaan hulle gestil daar in 'n hoekie. Hierdie ding moet ons nou aanspreek. Ek weet nie. En hulle kom en hulle sê vir die Here, wat op 'n mors en kyk hierdie verkoosting. Maar sy was onantastbaar. Die oomblik toe dit gebeur, toe staan Jesus en hy sê, bly staan. Wat sy gedoen het, was 'n goeie daad, want sy het dit vir my gedoen. Wat is jy bereid om vandag vir Jesus te doen in jou lewe? Nie impulsief nie, goed deurdink. 'N besluit om alles vir hom te gee. Hoeveel is daar wat ons nog terughou? Ek kan jou waarborg, as jy alles vir Jesus gee, het sy of dit geld is, het sy of dit is om te studeer, het sy of dit is om dalk as 'n predikant 'n gemeente te aanvaar, ek gee nie om wat dit is nie. As jy werklik besluit om alles vir Jesus te gee, sal jy onantastbaar wees. Die duiwel gaan probeer, soos hierdie mense probeer het, maar Jesus sal jou beskerm. Hy sal jou bewaar. Hy het dit vir Maria gedoen, hy sal dit vir jou ook doen. As jy bereid is om te sê, ek gee alles, ek kan myself nie keer nie. Sal jy kies om jou liefde vir Jesus op hierdie manier uit te leef vandag? En te sê, hier is my alles. Ek gee myself aan U. Dringende liefde is onoortreffelik. Vers 12 en 13 sê, toe sy hierdie salf op my liggaam uitgegooi het, het sy dit gedoen met die oog op my begrafnis. Voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie verkondig sal word in die hele wêreld, sal ook gespreek word van wat sy gedoen het tot gedagtenis aan haar. Ons sien nie altyd die gevolge van ons liefde aksie, van ons sê ek gee alles, van ons sê ek kan myself nie keer nie. Ons sien nie altyd die nagevolge nie. William Carey het nie die nagevolge gesien nie. Vandag is daar 'n gesonde kerk in Indië as gevolg van William Carey se gehoorsaamheid om alles te gee omdat hy God liefgehad het. Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 14, die liefde van Christus dring ons. Dringende liefde is om die onoortreffelike liefde wat Jesus vir jou en my aan die kruis gegee het, weer terug te gee aan hom. Gaan ons ooit daardie liefde kan ewenaar? Nooit nie. Kan ek alles gee en hom liefhet met alles in my menslike vermoë? Omdat hy my lewe verander het, hy my nuut gemaak het, hy in my hart woon, hy my lewe regeer, kan ek dit doen? Ja, hoekom nie? Die liefde wat Christus in ons hart uitstort, wat tree gaan na hom toe, is onoortreffelik. Dit was nie Judas se liefde nie. Johannes sê, Judas was 'n skelm. Hy het die geldsak gedra en hy het net dollars gesien. Waar het Judas se liefde hom gebring? Hy het homself gaan ophang en 30 sikkel silwer in die tempel gaan teruggooi. Dis wat vir hom oorgebly het. Hoekom? Judas het nie alles gegee nie. Judas het teruggehou. Judas het vir homself gelewe. Judas het gesê, dit gaan oor my. En die einde vir Judas was selfmoord. Sy sogenaamde liefde was vir homself. Maria sin was totaal in al die teenoorgestelde. Dit het gegaan oor haar Here. Dit het gegaan oor die meester, oor die koning van hart en lewe. Is dit hoe lief jy Jesus het? Is hy werklik die koning van jou hart en lewe? Het hy jou lewe so verander dat daardie liefde in jou hart onoortreffelik is? Niks kan dit breek nie. Niks kan dit verander nie. Sy liefde dring jou om alles te gee.
om 'n narde salfoffer te bring. Hoeveel waarde heg ek en jy aan God vanoggend? Gaan dit oor myself soos Judas of gaan dit oor hom soos vir Maria? Jy weet wat in jou hart aangaan vanoggend. Is ek so vol dankbare aanbidding oor wat hy vir my gedoen het, dat ek gedring word om alles te gee, vir eens en vir altyd. Soos Paulus gedoen het, soos Maria gedoen het, soos Abraham gedoen het toe hy Isak gaan gee het, is jy bereid om werklik alles vir God te gee. Ek hou niks terug nie, Here, ek kan myself nie keer nie, hier is my narde salf lewe. Hoeveel is Jesus vir jou werd vandag? Hy is nie een spaarwiel nie. Judas het gedink hy is een spaarwiel. Die groot gevaar van geen liefde, of nagemaakte liefde, of halwe liefde, of onbeantwoorde liefde, of wat ook ons het kan noem, dit sal taan, dit sal vrek, dit sal tot niet gaan. En uiteindelik sal ons opeindig waar Judas opgeëindig het, spreekwoordelik. As jy vandag aan Jesus dink, as jy in jou kar ry, mis jou hart nog 'n slag? Is daar oomblikke wat jy net Jesus kan ervaar saam met jou, waar jy ook al is? Stilte tyd, hy kom en hy deel iets aan. Jy het hierdie versie al 100 keer gelees en skielik kom die Heilige Gees, Jesus se Gees in jou hart en hy maak vir jou iets oop en dit tref jou tussen die oë en jy sê, wow, dankie Here. En jou hart bok spring vir 'n oomblik. En jou liefde is net onbeskryflik. Wanneer hy met jou praat in stilte tyd, in gebed, soos ek gesê het, in die kar, waar jy ook al is, in hierdie diens vanoggend, bok spring jou hart. Wil jy nie soos Maria vanoggend begin, om werklik 'n narde salf offer van jou lewe vir Jesus te gee nie? Te sê, ek kan myself nie keer nie, Here, ek moet alles vir u gee, ek kan niks terughou nie. Wil jy dit nie doen nie? Ek daag jou uit om vanoggend die Maria stap te neem. Moenie sê nee nie. Moenie vanoggend hier uitstap en 'n Judas op jouself trek nie. Ek wil eers met saam staan en ons moet 'n liedjie sing. En as jy vanoggend sê, Here, dis my begeerte om alles, alles vir nou en vir altyd, vir eens en vir altyd vir u te gee, doen dit. Ek vra jou, ek nooi jou, staan op en stap uit vanoggend en sê, Here, hier is ek, ek bring my narde salf lewe, ek wil u kom salf, ek wil hê, my lewe moet u sin wees. Weet julle wat het gebeur? Toe Maria van Jesus af wegstap, toe sy soos Jesus geruik. Die geur van wat om Jesus was, was aan haar hande, oral waar sy gegaan het, het mense Jesus ervaar. Wat ervaar mense as jy in hulle teenwoordigheid kom vandag? Ervaar hulle Jesus? Indien nie, is dit noodsaaklik dat jy vanoggend hier kom staan en sê, Here, ek gee alles.